Ek wil graag voortgaan met dit wat die Here skielik begin inbring het in terme van 'n nuwe generasie wat oprig. En weer eens, het gaan nie oor ouderdom nie, het gaan oor ons denkwyse wat het verander. En een van die goed wat ek dink baie belangrik is, ook vir oggend, is dat daar is 'n hele geskiedenis van kerkwees wat saam met ons kom. Ek meen, van ons kom uit gereformeerde tradities uit, van daar kom uit Pinkse tradities uit, en soveel, ek wil sê, lering en goed wat ons gekry het, en daar is altyd twee kante gewees rondom dit, waar of Jesus word so verheerlik, dat jy as mens is niks, daar is net, jy tel nie, jy verstaan, you're a nobody. Dan was dit aan die andere kant toe geskei, waar hierdie kant waar die Arminianisme gesê het, maar jy weet, dit hang van ons af. As ons bid, as ons doen, ons kan verklaar, en die goed waar een baie sterk menslike kant was, wat ingekom het, en iewers in die middel is daar 'n plek wat die Here wil hê ons moet wees, en een van die goed, wat ek graag wil tyd spandeer vir oggend op, is die ding van, daar stellings wat Petrus maak, en op ander plek Paulus ook doen, waar hy vir ons die balans gee in termen van, wees Jesus en wees ons, en is so belangrik om daai koneksie te kry, so as gevolg van tyd spandeer daarmee, en ook wat gebeur is, dat as jy deel is van 'n nuwe generasie, dink jy anders, jy dink anders oor jou persoonlike lewe, jy dink anders oor die toekoms, jy dink anders oor die verskil wat jy gemaak en hoe dit gedoen het word. Ons het al verskeie goed rond dit al reeds gesê. Die eerste skrifgedeelte wat ek graag wil deel, gaan oor, ons lees in 1 Petrus 2, en hy praat oor hulle wat verlore gaan, hy sê hulle struikel, omdat hulle nie aan Godse woord gehoorsaam is nie. En hulle was vir hierdie struikeling bestem, so maar aanhoor, as ouwens wat in rebellie bly, ouwens wat sê, hoorie, ek wil God nie dien nie, ek wil het nie doen nie, wat gebeur is dat jy sal struikel, en dit beteken, dis die pad wat jy gaan loop. En ons is nie deel van hy span nie, hy sê, dit geld echter nie vir julle nie, want God het julle as sy volk gekies. Julle is 'n koninkryk wat uit priesters bestaan, 'n nasie wat heeltemal in Godse diens staan, 'n volk wat heeltemal Godsin is. En dit is een geweldige belangrike definisie dat hy vir oggend wil neerset. Haar Engels is my baie mooi, sê, but you are a chosen race, a priesthood of kingly lineage, a holy nation, a people belonging specially to God, that you may make known the perfections of him who called you out of darkness into his marvelous light. En hier is een geweldige belangrike ding wat ek graag wil neerset vir oggend is, dat wanneer jy na jouself kyk as 'n mens, wie is jy? Hoe pas jy in Godse koninkryk in? En dit is so belangrik om te kan weet, hy het jou gekies, hy het jou geroep, jy het jou hart vir die Here gegee, jy het 'n keuse gemaak, jy het deel geword van 'n priesterdom, 'n koninklike priesterdom, sê 'n ander vertaling, met ander woorde, jy is besig om deel te wees van wat God geskep het, wat sy wens was al die jare. Toe Israel daar uit Egipte uitlei, op een stadium sê, maar sy droom was, dat hulle sy hele volk van priesters sal wees. En as hulle volgende vind, dat hulle nie kon maak nie, hulle kon nie hulle sondes oorkom nie, het die Jesus gestuur, dat ons 'n nuwe generasie kan wees, want jy is deel van Godse koninkryk, jy is deel van sy priesterskap, en alles gebeur, omdat jy identifikasie het met Jesus. Daar is 'n in Christus, ek wil amper sê situasie, wat ons nie vanoggend baie gaan spandeer nie, maar alles gebeur in Christus, alles gebeur in verhouding met Jesus. En wat vanoggend gebeur is, dat jy is 'n priester, nou, man of vrou is irrelevant, voor God is jy 'n priester, voor God is jy 'n koning, voor God het jy heerskappy, voor God het jy aanbidding, voor God het jy 'n geweldige plek, wat jy inneem in sy koninkryk. En meeste van die kere wat ons mee sukkel is, met minderwaardigheid, ek is dit nie werd nie, en ek is, en baie keer sukkel ons met soveel ander reels, en goeikies wat ons dink ons nodig het, om dan deel te wees van Godse koninkryk. Wat ek vir oggend vir jou wil sê, en ek wil jou wil uitdaag op is, kan jy 'n slag jou plek inneem te sê, ek is dit wat die woord sê, ek is. Kan jy daai definisie ontvang vir oggend? Dit beteken, jy moet jou denke vernuwe. Hou op kyk na jouself as 'n mislukking, hou op kyk na jouself as hierdie een wat net nie maak nie. Dan baie keer by ons gewoon, nee, maar ek is Godse stout skaapie. Oké, wat bedoel jy? Iemand sê van, nee, maar ek is Godse swart skaapie. Ek sê, oké, wat bedoel jy? Oké, en dan kyk hulle my so, wat bedoel jy? Net ander, dis 'n definisie wat daai ou aan homself gegee het. Oké, ek pas net nie in die prentjie nie. En verskeie ander skaapie het definisies wat ek al gehoor het. Kan jy vanoggend vir jou sê is dat, wanneer God na jou kyk, sien jy iemand wat hy opgerig het om te heers,
wat hy opgerig het om te kan bid, wat hy opgerig het om saam met hom te kan loop. En wat baie keer gebeur is, as gevolg van een vals nederigheid, ek is niks nie, I'm a nobody, wat ek kry chicken wings, het hang maar net so, alright, sonder die Here kan ek niks doen nie, hy het jou nie geskape om een passieve pabroek te wees nie, hy het jou geskape om iemand te wees wat saam met hom te beweeg in gerechtigheid, in Christus Jesus, waar jy identificeer met hom, waar jy kan sê, jy het alles ontvang wat jy nodig het, en waar jy kan loop en sê, as gevolg daarvan maak ek een verskil oor waar ek gaan. Kan jy self indink, toe Petrus en Johannes voor die Joodse raad staan, hulle het voor hulle siel geweet, hierdie ons kan ons doodmaak, toch het opgestaan sê, ons kan nie anders nie. Ek ben nou skielik besef, maar hierdie ons het nie een graad nie, hulle het nie geleer nie, hulle kan nie lees of skryf nie, maar ek ben hulle het wysheid wat die hele Sanhedrin skud. Hulle het nie teruggeduins nie, hulle het gesê, ek weet wie ek is as 'n kind van God. En vanoggend miskien is dit nodig vir jou om te sê, Here, waar ek dit mis, korrigeer my asseblief. Help my om my denke te vernuwe, dat ek my plek kan inneem. En so het ons dan klomp reels ingebring, ek dan, nou moet jy vas en bid om kracht te kry, en jy moet gevul wees in hulle gees op 'n sekere manier, plek staan sê, wel Here, dis wie ek is, ek gaan saam met die beweeg, wat ek nodig het, gee jy vir my. Kan jy opstaan vanoggend om te sê, ek is iemand wat deel is van Godse koninkryk? As jy dit is, is dit jou definisie. Ander definisie kry ons in Openbaring, is dan, omdat ons lief het, en ons deur sy bloed van ons sondes verlos het, jy is verlos, jy het die ewige lewe, as sy pad wat hy saam met jou loop, en dan sê hy, hy sê, en ons laat deel in sy koninklike regering, jy het dan gedink dat jy is deel in sy koninklike regering, wat beteken dit vir jou vanoggend? As jy jou vanoggend sê, jy sal vra, as jy sê, jy reageer saam met Jesus, wat beteken dit? Is belangrik om te verstaan vandag is dat ons denke beperk dit wat God deur ons kan doen. Het is nie jou sondes of die foute wat jy het nie, maar hoe jy dink oor wie jy is as 'n kind van God en hoe jy identificeer met Jesus. As hy sê jy is deel van sy koninklike regering, dan beteken dit, hy het vir jou reeds gesag gegee om te kan heers oor die omstandighede, hy het reeds vir jou alles gegee wat jy nodig het, om deur die krag van die Heilige Gees wat in jou is, alles te ontmoet, elke behoefte, elke uitdaging, oplossings voor te kry. En baie keer het gebeur met ons, as ons gevolg van 'n verkeerde, ek gaan dit in Engels gebruik, 'n mindset, 'n verkeerde denkwyse, verkeerde manier ons dink oor onsself, en hoe ons geleer is, het hy tot bekering gekom het, van nou moet jy as die sondes aflê, dan is jy meer aanvaarbaar, so jy groei in aanvaarbaarheid voor God, ek weet nie, dis hoe ek geleer is, hoe meer sondes jy aflê, en hoe meer heiliger jy is, jy verstaan, hoe meer hou God van jou, so jy pas tot bekering gekom het, met die weet, jy maak het net, en dan moet jy nou groei in hierdie stappe, jy verstaan, dis ons, hoe ek groot geword het as 'n Christen, en heel tyd besig om te soek vir sonde, te soek wat is fout, te soek waar het ek verkeerd gegaan, en ons het, ek onthou, ons het sulke belydenis sessies gehad. Tot ek eendag ontdek, ek mors my tyd. Ek skielik besef, ek nou wacht so'n bykie, hier is ewers 'n fout. Ek kon dit ook nooit vergeet, ek het al paar keer gesê, ons is so'n trataaikie gewees, ek kom trataaikie van 63 sondes wat jy moet bely. Ek het om gereeld deurgewerk, of ek is nie te seker ek hoe gedoen of nie gedoen het nie, maar jy werk om my afval maar deur, jy weet, jy wil net recht wees met God, jy wil hierdie heilige, onberustelike persoon wees voor God, tot een dag gaan sê, hey, hulle gees arresteer my, sê vir my, hier ding bou geen verhouding nie. Al wat het doen is te bring vrees, waarom jy plek wat jy hart is op jyself, waar jy negatief kyk na jyself, en glad die prentjie het van God het, wat hy van jy het nie. En dit is een verskriklike belangrike ding, wat ek vanoggend graag wil hê, dat ons wil in hierdie nuwe seisoen as ingaan, is het nodig, dat ek en jy anders sal dink, oor ons geestelike lewe. As jy van jou sondes verlos is, en God sê, ek maak jou deel van my koninklike regering, en God sê, ek is
ek is 'n priester gemaak. Met ander woorde, jy het niks daarmee te doen gehad nie. Jy het dit nie verdien nie, jy het nie opleiding gaan doen nie. Hy het gesê, ek maak jou aanbidder. Ek trek jou om te kan aanbid. Ek trek jou om 'n oggend te wees oor wie ek is. En mense is verskillend opgewonde. As jy vreeslik introvert is, halleluja Here. Ek is so opgewonde. As jy persoon is, halleluja, jy weet dat is net, ek weet, kleren en geren en veren en alles, jy verstaan, met ander woorde, jou persoonlikheid is God wil leef, waarmee jy moet aanbid. Alright, kom ons, kom breek uit hierdie ding uit van, jy het een kursus nodig om te aanbid. Jy het nie een kursus nodig nie, Here, ek hou van nie, dis aanbidding. Om te sê, Here, wat kan ek vir jy doen? Ek weet, ek kan vir jy nie koffie aanbied nie, maar ek weet, ons kan saam koffie drink. Jy verstaan, hoe ook al het is, dat jy begin kom in die plek, wat jy kan sê, jy is een priester wat kan aanbid. Kom ons alle slag die ernstigheid van, en die gewydheid hierdie ding uit, en dan sê, jy as mens is gemaak om te aanbid. Jy as mens is gemaak om te heers. Ek wil weer vanoggend een meningspeiling doen. Wie is mal daaroor om te verloor? Dat klink van nie van julle geniet nie. As hy gesê, jy is deel van my koninklike regering, ek het jou gemaak as deel van wie ek is, van waarmee ek heers, en in die vorige verse waar Jesus dan sê, ek heers oor al die konings van die aarde, dit beteken dat hy jou gemaak om te wen, hy het jou gemaak om oorwinnaar te wees, om te heers in die omstandighede. Wat gebeur met ons baie keer is, ons kom by een plek, waar jy dan die heerskappy afgee, van die druk van die wereld, goed wat nie werk nie, weens een verkeerde mindset, is dan besig om jou onder te druk. Ek wil volgende vir dan uitdaag om te kom in die plek wat jy sê, Here, iets verstaan ek nie, wees my wat doen ek verkeerd, waar mis ek jy? Ben, as jy rekenaar programmeerder is, nou, ek moes dit ook doen in my geneesjare, wat gebeur is, dat daar een fout, iewers werke loop nie, nou, jy kan nou bid oor die ding, jy kan nou maak dit wat jy wil, jy verstaan, iewers moet jy die fout kry, as die ding nie werk nie, kry die fout, en dan sê ek, Here, wees my waar is die fout, Heilige Gees, wees jou, waar denk jy verkeerd, waar kyk jy verkeerd na hom, na sy koninkryk, na sy heerlikheid, en wanneer daarin korrigeer, werk goed, is daar een vloei van sy gees deur jou. Kom by een plek wat jy nie probeer soek vir sonde en vir alle dinge, en ek is dan maar net so gemaakt nie, maar jy kan sê, Here, waar mis ek iets? En die Heilige Gees is getrou om met een woord van kennis daarin vir jou op te maak. Hy soek optimistische mens wat saam met hom loop. Hy soek mens wat kan sê, Here, jy het gewen, so ek kan ook wen. Maak jy saak wat die omstandighede is nie. Maak jy saak wat voor my leen nie. I can win. En dit is nodig om daarin vast te maak vir oggend. Ons praat van geestelik, ons praat van emosioneel, ons praat van ons verhoudings, ons praat van finansieel, al die goed wat ons baie keer mee sukkel en nie deurgebiede kry nie, het baie keer te doen met, ons weet nie hoe om deur die deurbraak te kom, ons verstaan nie, en met, dit is ook om die woord sê, twee keer waar die Here baie direk sê, my volk gaan ten gronde, weens een gebrek aan kennis, en omdat ons nie die kennis het nie, die eerste kennis is van Jesus, as jy Jesus leer ken vir wie hy is, ek ben, kyk jy nooit weer terug nie, dit is ook wat nodig is om, ek ben, al vaar die Here, duisende Here Jesus, ek weet nog nie genoeg van nie, wys my meer, hoe meer hy van homself vir jou wys, hoe meer groei jy, hoe meer breek jy deur. Dit is een geweldig belangrike ding, want ek ben, hy is die een wat die rolmodel is, hy is die een wat die blauwdruk is, as ek my lewe volgens hom ingerig is, wat dan gebeur is, ek word een oorwinnaar. Misschien vanoggend het jy verhouding met Jesus verkeerd verstaan. Waar ek het, denk ek, met hom plesier, en as ek dan stilte het hou, is het wat God het van my verwag. En as ek nou bid, is het nodig om een goeie Christen doen dit. En baie keer is ons nog steeds in die goeie Christen blokkie. Wat sy blokkie is dit? Dit is al die reelkies. En ek wil achterkom, met elke wat ek praat, nie wat, ek mis dit, ek maak het nie, ek kan nie by die reels bly nie. En eerste ding wat hulle sê is, maar ek het nie my stiltheid het gehou nie, ek het nie gedit, ek het nie gedat nie. So die eerste woorde wat uit mense mond het kom, is diskwalificerend. Al wat die vijand wil leer, dat hy jouself sal diskwalificeer. Dit beteken, jy gaan nooit gekwalificeer word, om as kind van God te doen wat jy moet doen nie. Ek wil jou uitdaag vir oggend. As ons daai skrifgedeeltes lees, kom ons gaan weer terug. But you are a chosen race. Jy is gekies.
Jy het nie stemreg gehad daar nie. Die dag die jy sê, Here, ek het my hart vir jy gegeet, ek sê, jy's 'n kies, ek maak jou myne. Het God gesê, as gevolg daarvan, is jy a priesthood of kingly lineage. Beteken, jy het teruggekom in jou erfenis en jou familie wees, waar God die Vader, jou Vader is, en as gevolg daarvan is jy daai gelyn gebore. Jy al so daaraan gedink. Almal van ons het een familielyn. En weet nie van jou nie, ek het een paar stoute ooms gehad en goed en vergeet, as baie jy nie so trots op is nie. So jy het een lyn waarin jy gebore is, wat jou fysische lyn is. Nou praat hier van as een koninklike geboorte lyn. Dit beteken, God kom en herstel jou, dat jy vanuit God die Vader, is jy wedergebore deur Jesus, so jy het een ander lyn, daar is jy koning. Ons al baie keer vast by die fysische hier, dis hoe my familie lyk, die bekker die meer, die bekker had koppigheid, manne wat nie wil luister nie, ek kan jy baie stories vertel. En denk ek maar, dit definieer my as 'n kind van God. Wat jy moet definieer is, jy kom uit 'n lyn uit, waar God die Vader, jou voorvader is. Klink dit reg? So jy is gebore, omdat hy jou voorvader is. Die ding is gekorrigeer, wedergeboorte maak, dat alle goed uitgesorteer word, jy is direk 'n lyn van hom gebore. Hy het Adam en Eva gemaak, dat is sy beeld. So, die beeld wat jy moet het herstel, jy is gemaakt na Godse beeld. Jy mag lyk soos jou pa, en lyk soos jou ma, en jy mag oorreis soos jou neef, maar ek ben, in jou gees, is jy weergebore, jy is een mens, jy is een kind van God. En daarom is so belangrijk om die ding vir jouself vast te maak. Nou, ek wil tyd spandeer hierop, want wat gebeur met ons is dat God beweeg nie, en hy moet die hele tyd mense soek om te beweeg, omdat nie van ons dit, dat ons nie verstaan, dis wat God wil lees met wees nie. Wil jy graag een verskil maak vir God? Wil jy graag wees by die plek waar jy kan sê, Here, ek wil een wonderwerke sien. Dis nie oor jy vleeslik is nie. Dis nie oor jy te sondig is nie. Dis nie oor jy ongeloof het nie. Het gaan daar oor, hoe dink jy oor jyself, wat is die plek wat jy inneem? Ek het baie interessant gesien hoe mense, miskien pastoorietjies vertel, hoe my inkom gebroken, stikkend. Ek ben die lewe wat hulle getrap, man. Ek ben, daar is nie net 'n tank oor hulle, daar is om 'n paar tanks oor hulle. En dan sit ons, daar een vrou sê vir my, in 45 minute het jy my totale lewe verander, waar dit klompse kindig is, my nie kon help nie. Sê ons op wat die elke medikasie, ek ben, na volgende tree was blok B gewees. En ons gaan sit, ons begin praat en ons deel, en na 9 maande is die vrou vry, en sê mens, jy verstaan, die 600 pille per dag is af na, dink 6 antidepressantjies toe, jy verstaan, want die lichaam totaal gebreek was op die stadium, omdat sy kon begin ervaar, die Heer het haar lief, die Heer sien haar as een mens, deel van sy koninkryk, en daar is soveel goed, wat deurgebreek het in haar leven, toe ek een jaar later weer kry, smile is nog steeds daar. Ek het mense gehad wat hulle sit, wat sê, hoorie, jy is my laaste optie. As jy nie my kan help, nie pleeg ek selfmoord. Nou ja, no pressure. Al wat ek het nou sê, Here, wat is hierdie persoonse behoefte? Wat is dit wat in hierdie persoonse hart brand, die moedeloosheid, die ding, ek het alles geprobeer, ek is een Christen, ek het elke triek in die Bybel beweer, wat ek gedink het ek moet doen, ek het perform. Ons kyk het reg om te sê, weet jy wie is jy? Weet jy, kyk God na jou. Begin na leens te breek, soos het afval. Stap mense uit. Dan sê ek is iemand. Al die leens van die vijand, wat sê, you're a nobody, jy het niks werd nie, jy is nie een goeie Christen nie, jy maak het nie, afgebreek, weggegooi, en as jy stap uit, as een wenner. Maar bring haar sienkie daar aan, sleep hom daar in, jy verstaan? Plak hom daar so neer, wat van my kind, wat is die story? Ok, lang story kort. Ek kyk nie nou sienkie, 12 jaar oud, en hy sal probeer gefiks dier, elke ou wat hom kan probeer fiks. Al ek is my sê, gaan kniel vir hom. Vertel vir hom wie is hy.
Ek gaan nie vir hy seun vertel vir hom. Hoe het God jou gemaak? Hy het jou lief. Jy is na sy beeld geskape. Jy is 'n koningskind, man. Jy het Jesus aangeneem. Jy is 'n wenner, man. Jy is meer as 'n winnaar. Binne in jou is ingebou al die krag wat jy nodig het. Vertel vir hom, wie is jy? Jy is 'n seun. Jy is 'n man na God se hart. Jy kan wen. Hou op om vas te kyk teen die struikelblokke, teen die tekorte wat jy het. You have it inside of you. You can make it. Toe hy uitstap, stap hierdie mannetjie uit. Hoe het hy ingekom, so? Klee vir oggend, as jy recht dink oor wie is as jy kind van God, maak het een verskil. Altijd ja, maar Jesus. Jesus bly altijd centraal. Jesus bly altijd die een wat die verhouding mee het. Ek wil vir oggend, moet jy weet, Jesus is altijd die verwysingsraamwerk, die verwysingspunt, die een wat my leer, die een wat my wysheid gee, die wat my help. Hy is die wat gesê het is, ek maak jou dit. So as hy my dit maak, as hy sê dis wie jy is, kan hy my vertel hoe dit werk. En wat gebeur is, wanneer jy dit begin doen, kom jy achter, daar is iets wat begin gebeur met jou, daar is groei wat kom, daar is kracht wat vloei, daar is een heerlijkheid wat vloei, daar is een opgewondenheid oor jou Christen wees, as een kind van God. As jy as kind van God pessimistisch is, moet ons een plan maak. Ons het die ewige toekomst. Dit is optimistisch. Ons toekomst hier op aarde, dit is optimistisch. Samen moet ook wanneer ek elke dag wen. In Godse koninkryk is daar nie pessimisme nie. Vertel allemaal kan die grapje van die boer, twee boere wat daar sit op die stoep, en ek ben het reen, en die water loop, en die son maak so oop, en die boerke sê, sien daar, daar kom die volgende droogte. Hy kyk hier reen mis, hy kyk hier seen mis, ons kyk net vir dit wat negatief is, en baie keer in ons eie hart is dit so, ek wil hier vir oggend, hy kan begin kom in die plek, wat sê, saam met my God is daar een oplossing, saam met my God spring ek oor die muur, ben hy bende wat my storm, die uitdaging by die werk, die uitdaging by die school, al die goed, I can deal with it, saam met my is God, saam met my is engele, saam met my is hele weermag, ek ben wie is hulle, so ek wil hier vir oggend, dat jy begin om te sê, Here, ek wil leef, as deel van die koninklike regering, ek wil leef as een wat een priester is, wat jy aanbid, saam met jy loop, en jy kan groot maak. Jy het een kees om te maak vir oggend, in die denkwijse vernieuwing, dat jy kan sê, Here, ek het so baie om te gee, ek het so baie lewe om te gee, ek het so baie, want die is in my, dit is onbeperk. Ek wil vir oggend jou vat na plek, dat jy sê, jy moet anders dink, oor die toekomst, oor die seisoen, hoe die petrolprys gaan dan weer op. Halleluja. My kar kan verder rijden die petrol. Toe jy nacht stuur een vrou vir my, sy het nie genoeg geld, is rij zwak op toe, en sy neem een foto van die, waar die naald staan, in die tank van die kar, en sy bel my so op, en sy, jy sal nie geloof wat gebeur, en sy my petrol het meer geraak, rechtig, hy sê, kon het nie maak, terugwind ook nie, maar ek gebid, hy sê, Heer, asjeblief, help my, en sy stuur my foto van die naald, hy sê, hier was hy, nou sy half, hy sê, ek het meer petrol gekryp, terugwind ook toe, Alright, nou as jy nou sok op toe, wit ek toe gereed, dan kom jy achter, die trik werk nie. Nie natuur nie. So mense, kan jy sien, dat God jou kan laat deurbreek op so baie areas? Prakties, ons praat nie van net, holy hallelujah nie, ons praat van grondgoed, jy verstaan wat jy nodig het, sê jy hierdie ding, daar is te veel maand oor die einde van my geld, wat maak ons? Kan hy brood meer snye kry? Weet hoe ek hulle dink van wees, kom begin potentiaal dink, kom mense, ons dink altyd so verkrampt, hoe, dis te min brood, dis te min dat, man, saam met my God, is daar een oplossing vir alles. Ek kan af sê, vast broer, dan vast jy, jy verstaan, jy sê, dank Here, ek sal meer kracht kry, om nog meer te doen, maar daar is een oplossing vir alles, ek wil even oggend, jy sal begin om te kyk na, wie is, in Christus Jesus, die potentiaal wat jy het, om te begin deurbreek, die omstandighede. Nie te kyk na jyself, en dink, ek het nie geloof nie, jy het geloof man, jy kan wen, jy kan deurbreek. En dan is een baie belangrike ding, wat ek volgende ook wil sê, is dat, ouwens in die nuwe generasie, dink oor die volgende, wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Dit betekent, jy sal volhard. Jy sal anders saam met God die pad loop, jy sal om anders bly vertrou, want ek gaan nie opgee nie. Sê, die mense wat my wil doen, sal hy die geloof lewe, maar die wie se moed hulle begewe, van hulle wil ek niks weet nie. Dit is een geweldige sterkstelling.
toe ek het lees in die specifieke vertaling en ek besef wat die skrywer daar skryf, hy sê, ons is echter nie mense wat ons tot ons eie ondergang laat afskrik nie. Nee, ons vertrou op God en daardoor sal ons lewe. Wat gebeur baie keer met ons as mense is, druk van die lewe maak dat begin en gly. Jy verstaan, as jy begin om wind van voor te kry, as jy ooit kanoe gery het, of boot gery het, as hy wind die van die skynstaaf waai, ek ben, as jy net voor en toe roei, dan drift jy, jy verstaan. Voor jy ook kan kry, as jy lang al van koers af, dan moet jy weer roei om terug te kom, om daar te kom waar jy moet kom. En wat die lewe doen is, dat bring ons by plek wat ons begin te drijf, en soms op besef, al hoe verder weg van God, is as we druk maak, dat ek het nie nou lis nie, verstil dit uit, ek het nie lis om saam met God by verhouding te bou nie, maar kort verlang kom jy achter is by een plek, groot droogte, eensame, die verhouding, bestaan nie meer lekker nie. Ons as kinders van die Here sê, ons volhard, en die meest belangrike ding is, ek bou hierdie verhouding, ek stap saam met my God, geen druk kan my uithaal uit hierdie plek uit nie. Want daai ding is vir my, die ding wat my geskit het, sê, ons leef uit die geloof, saam met my Jesus sal ons wen, ek glo hom, en ek glo, hy vat my deur, na die ander kant toe. Ons gee nie moed op nie. Teken die frustratie kan jy sê, dis genoeg, maar ek meen, jy gee nie moed op nie. Jy los nie jou verhouding met God nie. En baie keer is dit waar die krisis lees, dat ons kom by plek, waar ons begin opgee hier. Ek sal nooit vergeet nie, die story was in my ingebrand, klomp jare terug, in Rusland, terwyl die Christene so gemartel is, skryf Woerenbrand in sy boek. En hy sê die een geval waar hulle die mense dwing om met urine en excreta nagmaal te hou. As geweldige droppel, word geslaan, gemartel, hy pien uiteindelik gee van hulle in. En hy sê die verskrikste ding is toe hulle dit doen, sien hulle die martelaars kroon van haar weggevat word. In die proces, waar hulle swaar gekry het, waar hulle wind van voor gehad het, nie geweet, die was God, daar sê ek eer julle vir die feit dat julle staan, dat julle opgee nie, toe hulle opgee, word die kroon weggevat. Jy het die kroon op jou lewe. Ek weet nie vir jou, maar ek wil my kroon behou. Inteendeel, ek sit nog een paar diamante by, ek sê, Here, hoe doen ons daai ding? En ek wil jou uitdaag vir oggend om te kom in die plek wat jy nooit opgee nie, want jy sê, Here, ek het 'n beloning, daar is 'n eindbestemming, ek gaan nie opgee nie. Dat jy nie opgee op wat jy moet doen nie. Ek wil afsluit met die laaste twee verse. Die een wat ander oorwin, sal hierdie dinge erf. Ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my 'n kind wees. Ek het extreme voorbeelde gebruik, want ek wil jou uitdaag. Jou moeilikheid wat jy het, is nie so moeilik nie. Jy kan het oorkom. Met die 10e papwiel van die kar, ek het nou een slag, kry my bakkie 16 papwiele, ek weet nie, dit was het door as ek gery het nie. Laat sê ek, Here, wat het hy verkeerd gedoen, dat hy so baie papwiele kry? Nou klaak daar oor, en hy het my nie eens geantwoord nie. Jy weet ons wanneer jy klaan het, en jy kom nie antwoord, en sê, oké, Here, ach, oké, man, ek weet ek is verkeerd, kom, maak my reg. Ek leef vandag dat jy sal weet, soos wat jy aanhou oorwin. Ek weet nie wat jou uitdaging is nie. Mag een depressie wees, mag jy meer wees, mag klonk goed wees wat jy in die oog kyk, wat jy weet jy moet het oorwin. As jy aanhou oorwin, vat hulle tree vir tree, sê God, ek is vir jou God, jy is my kind. You've got a choice. Almal van ons het daai keuse. Nou kom by die plek wat vir my baie skerry is, maar vir die oneerlik is, die onbetroubaar is, die korrupt is, die moordenaars, persone wat seksuele sondes doen, tovenaars, afgodsdienaars, die leenaars, wacht die poel van vuur en swaal, wat met vuur en swaal brand, is die tweede dood. Dit is nie ons toekomst nie. Daar is baie mense, wat hulle self voordoen as Christene ook, wat kom by die plek wat hulle is oneerlik, onbetroubaar, gaan kerk toe, maar ek steel belasting, ek doen al die goeikies reg, maar ek ben ek roof op ander maniere. Ek ben die Here kyk daarna. Al was in oor of jy om te sê, Here, ek is nie deel van die paarte nie. Ek is eerlik. Ek gaan betroubaar wees. Ek gaan nie korrup wees nie. Ek gaan nie moord pleeg nie. Right? Ek gaan nie seksuele sondes doen nie. Dis ouwens,
Ik ben tovenaars, afgodsdienaars, alle goed. Ons betrokken bij die occulte. Dat is een plek waar die sê, die ouwens definieer die Bijbel duidelijk, dis waar jullie gaan wees, in die boek van 4. Nie een van ons twee, of ons klomp, gaan daar uitkom nie. Ons gaan uitkom by die plek wat ons aanhou oorwin. En baie keer krijg je christenen wat terugval. Onlangs nou weer in die nuus, weet nie wat die goeie popsanger of sanger wat was, ek meen wat sy geloofprys gegeet. Wat hy gesê het, hy glo nie meer in God nie. Waarheen gaan so ou? En dis die plek wat ons nie naartoe gaan nie. Ons is die mense wat oorwin. Ons de ander mentaliteit. Daarom wil ek jou uitdaag, dat jy kan sê, Here, ek gaan bly vernuwe, ek gaan bly groei. Dis nie my uiteinde nie. En ek wil graag die realiteit opzet, ek het nou die kant en die kant gedos, die Here sê toe vir my, hy sê, ons moet weet, want toe gaan mense wat God nie ken nie. Ons moet weer opnuut as 'n nuwe generasie besef, daar is duisende mense daar buiten, wat hierdie pad loop, hulle dink, het gaan jolly wees, en hoe sê ene oomie, hy sê vir man, as ek dood is, ek dood, hy sê vir hom oom, nou kyk ek hom so, hy is nou al in sy 80's, Duitse oomie, anyway, dit is genoeg, baie sterk op in United, hy sê vir hom oom, ek was al by toe ou, hy sê dood, hy terugkeer, en sekere goed sê, en ek sê vir hom goed so, maar as jy na man skrik, hy kiep my soke groot oor, en ek weet nie wat hy verder gaan doen aan my nie, maar enig weet ek, daar is die leven hierna, en baie is mense arrogant hier, ja wat, hierdie God ding, is net nonsens, en as jy daar wakker skrik, ek meen, jy wil net dit wees nie, baie boeken gelees oor dit, J.K. Rowling's wat, nie J.K. nie, ander Rowling's, nie die tannie van, boeken skryf nie, hy sê wat geskryf het, hy was 'n dokter, hy sê hoeveel mense in die kliniek wat hulle het, wat hulle mense bring, wat eindelijk in af van 'n doodtoestand ingaan, dan kom hulle terug, skryf die ene story en ander, ene wil nie terugkom nie, hy is 'n christen, hy sê hoorie, dis lekker daarboe, ene wat vir ons sê, 'n vrou, hy is blijkbaar 'n groot man, sê sê hoorie, moet nie ophou nie, ek wil nie terug gaan na waar ek was nie, asseblief, ek wil nie terug gaan na die plek toe nie, reality, ek wil vir oogmee weet, ons gloe net aan die Bybel wat nou net so is nie, as Jesus Christus sy werklikheid is, is die hemel werklikheid, is dood en helle werklikheid. Ons kan nie een ding gloe en ander nie ignoreer nie. Wat ek sê vir oogend is, dit is van ons leef, ons op pad in die rechte plek toe, maar ons wil ook 'n klomp mense saamvat. Ons wil 'n klomp mense saamneem, en hoe jy ook al gaan getuig, maak plan, jy weet hoe my oud wat, ek gaan nie daarop ingaan, ek wil vir oogend dat jy sal weet, ons sal nie sien dat iemand verlore gaan, wat hier op jou hart lee, om na te kyk nie. 1 Korintiërs 6 vers 9, besef jy dan nie dat mense, wat een sondige lewe lei, geen deel sal kry in die koninkryk van God nie. Ons praat hiervan, weg van God, sonder verhouding met Jesus, al die goed, as jy moet nie jylle self mislei nie, en dan neem jy die selwe lys, wat Johannes noem in Openbaring, wanneer of jy kry ons hier, en ons sê, ons wil kyk en seker maak, dat ons dit gaan eindig by die plek wat ons moet eindig by. Ons wil mense saamvat. Ek wil afsluit. Kom ons hou ook styf vast aan die hoop wat ons bely. Want dat kan op God staat maak. En is die eerste belangrike ding wat die vyand probeer ondermyn, kan jy God vertrou. Hy sal doen wat hy beloof het. En laat ons voortdurend aandag gee aan mekaar, hoe ons mekaar kan aanspoor tot liefde en goeie dade. Jy gaan dit nog baie hoor, ons is die span wat hier sit. Ek het aanmoediging nodig, ek het baie keer gebed nodig, weet nie van jou nie. Nie een van ons kan alleen staan nie. Dit is ook my soos mekaar aanspoor. En ek wil volgens jou aanspoor, jy is 'n kind van God man, ek wil jou aanspoor, jy is een koningskind, jy is een priester, jy is deel van Godse regering, kom mense, kom ons beweeg voorin toe, doe wat jy weet jy moet doen, you can do it, die een persoon, die maaikie, die vriend wat jy weet, jy moet hulle konfronteer, jy moet wat hulle praat, die een wat jy moet optel, men gaan doen dit, kom ons spoor mekaar aan, vir die goeie goed wat moet gebeur, die Here sal die sonde uitsorteer, hy sorteer die swakhede uit, dit is nie ons job om mekaar te vertel hoe sleg jy is nie. Hoor jy langs? Was ons werk om te gaan kyk, wat is die beste wat jy kan uithaal uit jou medebroer en sister?
Ons het allemaal foute. As jy my nou weet, vra my vrou. Ek gaan dalk nog oneerlik wees en nog so 'n bietjie die ding sagter maak jy. Ek wil hê vir oggend dat jy hierdie ding sal vasmaak vir jouself. Kom mense, ons het nodig om mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons het nodig om mekaar in oor te kyk en sê, man, ek wil jou saam in die hemel sien. Ek weet nie van jou nie, maar ek wil allemaal vir julle saam sien daarso. Ons gaan baie party hou daar. Baie takke swaai, verstaan? En juig en sing. Goed dat ons hier uitgedaag het, gaan daar nie meer wees nie. Maar ek wil hê vir oggend, dat jy daar vir jouself sal vastmaak, is ons het mekaar nodig. Ons gaan mekaar vat, mekaar bou, ondersteun en oplig. Dis hoe ons hier is. Daar is genoeg negatieve goed in die wereld wat vir jou kan afbreek. Een van die goed wat ek graag verleef wat anders wees in ons as 'n nuwe generasie is, ons skiet nie mekaar nie. Ons skinder nie van mekaar nie. Ons bou mekaar op. Daar is genoeg nonsens daar buiten, dat ons nie nodig om mekaar te doen. Ons kan sê, hey, jy is goed genoeg, jy is mooi genoeg, jy is sterk genoeg, jy kan het maak. En baie keer het mense net daai klein bietjie aanmoediging nodig om deur die ding te breek wat teen hulle staan. Kan ons daar wees vir mekaar? Dis ook ons sê, ons het verhoudings nodig. Ek wil jou seën vandag. Soos die dag van Jesus se nader kom, kom ons wees sterk daarop om mekaar op te check. En net uit laat gaan nie. Om baie keer te kan sê, weet jy wat, ek sal vanavond my TV opgee om by die persoon te gaan kuier, ek weet, daar is 'n probleem, daar is behoefte. Al kan jy net oor wees wat luister. En hoe baie kry ons net, ons het net kom, as hulle 3 kwartier gepraat, dis baie dankie, jy het my verskriklik gehelp. Ek het nie woord gesê nie. Net gevra, persoon kon sy hart uitpraat. Moet laat jou werk, of jou eie gemak in die pad kom van die mense wat jy wil saamvat, jy moet toe nie. Jou man, jou vrou, jou kinders, jou familie, jou vriende, jou collega's, en baie keer is net daai, luister die kwaai kopseer, kan ek vir jou bid? Dan bid jy vir die ou, en jy het nie gedink iets gaan gebeur nie, hy is dalk 'n wille karakter. En half verhaal kom en dink, wee, kopseer is weg. Wow, hoe het jy dit gedoen? Yes, Here, kon iemand bedien, iemand oplig, iemand inbou. Kom ons word positiewe inbouwers van mekaar. Kom ons word die inspirasie wat die wêreld nog nie gesien het nie. Beteken, jy kan inspireer. Jy is in staat om mense op te bou, hoop te gee en rigting te gee. En dis hoe 'n nuwe generasie dink. Ons dink positief. Ons dink spanwerk. Ons dink aan spanmaats. Ons los niemand agter nie. Ons gaan haal hom. Is nodig vir jou om te sê, jy kan dit ook doen. Jakkie is nie toegerus nie. Jy is laat toegerus, jy het die Heilige Gees. Hoe het ek begin bedien? Ek het net die Heilige Gees gehad. Jy is laat te vertel my, luister meneer, maar jy moet eintlik Bybelskool toe gaan. O, ek het nie besef om Bybelskool toe gaan om te bedien nie. Toe kom die marteling van die Bybelskool. Ek in die Bybelskool was nie groot pelle nie, maar ons by die derde poging toe sê hulle, hoor jy, hier is vir jou sertifikaat, kom net uit ons systeem uit asseblief. Maar ek geniet het om te sê, Here, U is binne in my, daar is 'n volheid in my, ek het hulle gees in my, I can do it. Ons gaan deurbreek, so ek seën jou vandag, om te sê, you can do it. As ek het kan doen, kan jy dit doen. Ek meen, jy het hulle gees, net soos ek. Jy het woord van wysheid die Heer God vir jou gee, so ek stuur jou uit vandag, gaan gebruik die wysheid daar buiten. Of wat 'n probleem het ook al mag wees, God het jou toegerus om buiten 'n wenner te wees. Amen, kom ons bid. Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het, Here, om te kan weet, saam met U is ons in 'n wenspan. Here, ek wil elkeen seën vandag. Ek wil elkeen Vader motiveer vandag, Here, om te kan weet, ons het 'n ewige lewe. Ons weet waartoe ons gaan. Ons heers te midde van ons omstandighede. Ek vra Heilige Gees vir 'n vernuwing wat sal plaasvind in elkeen se hart vandag. Dat elke negatiewe, diskwalifiserende gedagte vandag sneuwel, want U het ons nie gemaak om verloorders te wees nie. U het ons gemaak om saam met U te wen. En ons eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen.